Môre al die geliefdes. Welkom weer in die huis van die Here. Dit is dan 'n lekker wintersoggend vanoggend, né? Ja. Kom ons sluit nie die oë. Hemelvader, ons dankie vir nog 'n dag wat U in ons lewens toegevoeg het. Ons dankie vir hierdie wonderlike mooi dag deur U geskaap. Hemelvader, ons dankie vir hierdie tuis en vir elke werknemer wat so ondankbaar hulle diens vir hierdie geliefdes lewer. Hemelvader, ons dankie dan ook so vir U woord. Ons vra dat U woord op ons harte sal val. En ons dankie, Hemelvader, vir pastoor Jan, wat U woord met ons gaan kom deel vandag. Ons bid en vra dit in Jesus naam. Amen. Dankie, pastoor Pieter. Môre vir almal wat ek nog nie gegroet het nie, gaan dit goed? Ja. Is reg, hoor? Ja, is reg. Dankie, Jean. Los, is reg. Dankie, Jean. Right. Los, Sit is hom reg. net hoor. Los, is reg. Ek praat hard. Hoe waar nie? Goed, as 'n mens nog jonk is, dan dink jy baie aan jou toekoms en jy dink vorentoe en wat jy eendag gaan werk en wat jy nog gaan alles bereik in die lewe en leer en wat jy bymekaar gaan maak en al die goede. Maar ja, meeste van ons sê hulle been they done that. En dan kom mense op 'n stadium wat jy agterkom, dis alles vir niks nie. Ons kan niks saamvat eendag nie. En al was jy die rykste persoon hier op aarde, of soos baie van ons was maar 'n myner of ambagsman hier op die myne rond, of jy was 'n mynbestuurder of 'n CEO van 'n groot maatskappy, maak nie saak nie. Op die ouene, as ons gaan eendag, gaan ons alleen. Ons kan niks saamvat nie. En ek wil 'n bietjie praat vandag oor wat is die doel van ons lewe? Hoekom is ons hier? Hoekom het God ons op aarde gesit? Wat maak ons hierso? En wanneer ek kyk na Prediker 1, vers 2 tot 5, en ek glo Salomo wat hier geskryf het, niemand is verseker wie Prediker geskryf het, maar ons lei af vir Salomo, en hy skryf af van vers 2 af. Alles te vergeefs, sê die Prediker. Alles te vergeefs. Dis alles te vergeefs. Watter voordeel het die mens van al sy moeite wat hy hom vermoei onder die son? Die een geslag gaan en die ander geslag kom en die aarde bly ewig staan. En die son gaan op en die son gaan onder. En hy hyg na die plek waar hy opgaan. En dan lees ons verder daar van vers 14 af. Ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word. En kyk, dit was alles te vergeefs en 'n gejaag na wind. Wat krom is, kan nie reguit word nie. En wat ontbreek, kan nie getel word nie. Ek het met myself gespreek en gesê, kyk, ek het groot en altyd groter wysheid verwerf, bo almal wat voor my oor Jerusalem gewees het. En my hart het baie wysheid en kennis gesien. Maar toe ek my hart daarop gerig het, om wysheid en kennis, onverstandigheid en dwaasheid te leer, het ek ingesien, dat dit ook 'n gejaag na wind is. Want, by baie wysheid is baie verdriet, en wie se kennis vermeerder, vermeerder smart. So, die wêreld beteken, al hierdie dinge, nie veel nie. Al die goed wat ons bymekaar maak, en al die kennis, en al die dinge, op die einde is dit 'n gejaag na wind. Maar in Romeine sien ons, eendag tog, wat ons almal in gemeenheid, wat ons almal eendag gaan doen, elke knie sal buig, elke tong sal getuig, en dan moet ons toch getuig, oor ons tydperkie hier op aarde, wat het ons gedoen en wat nie gedoen het, en elkeen vir homself, ek kan nie vir iemand anders getuig nie. Daar in Filippense 2 skryf Paulus aan die Filippense, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van wat in die hemel
en wat op die aarde, en wat onder die aarde is. So met ander woorde, die persone wat klaar gesterf het ook. En elke tong sou bely, dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Nou dis waarvan ek wil praat hier, die heerlikheid van God die Vader. Wat maak ons nie? Wat is ons doel? Hoekom het God ons hier geplaas? Nou as ons bietjie gaan verder kyk na Matteus 17, dan sien ons die verhaal van Jesus op die berg saam met Petrus, Johannes en Jakobus. Hulle is daar in die hoogste berg in Israel op. En natuurlik was dit al laat en hulle was moeg. En skielik sien hulle 'n ding gebeur. Hulle sien Jesus verander van gedaante. En sy gesig blink soos die son. En sy klere is wit soos lig. En daar verskyn Moses en Elia saam met hulle. Moses en Elia is al jare dood. En hulle is in gesprek met Jesus. Nou, ons moet nie net lees nie, ons moet 'n bietjie stil staan hier en dink. Ek meen, nie een van ons het al gesien dat iemand se gedaante so verander en lig uit iemand uitskyn nie. Dit klaar is iets bonatuurlik. En hulle moes agterkom, hierso is iets nie reg nie. En daar verskyn hierdie twee wat al jare dood is, Moses en Elia, en hulle staan in gesels met Jesus. So, ek glo hulle het al groot geskrik, hulle het nie geweet wat gebeur nie. Want vers 5 lees ons, terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk hulle, met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag het, luister na hom. Nou, ons het al hieroor gepraat, en ek gaan seker nog baie keer hieroor praat. Dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het, luister na hom. En toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval en was baie bevrees. So dis God wat hier gepraat het uit die wolk uit. En Jesus het nader gekom en hulle aangeraak en gesê, staan op, moenie vrees nie. En iets soortgelyk gebeur daar toe Jesus gedoop is die dag. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim. En met eens gaan die hemele vir hom oop. En hy sien die gees van God soos in 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemel uit wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. So, alles gaan oor Jesus. Die wêreld het ontstaan vir hom. In Kolossense 1 vanaf vers 13 sien ons, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van sondes. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping. Want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op die aarde is. Wat sienlik en onsienlik, trone sowel as heerskappye, owerhede en magte, alle dinge, deur hom en tot hom geskape. En hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge in stand. En hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente. Hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, sodat hy in alles eerste kan wees. So God stel Jesus eerste aan in alles. In alles is hy eerste, alles is vir hom geskape, so alles gaan oor Jesus. Want dit het die Vader behaag, dat dit in hom die ganse volheid sou woon, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het, deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op aarde, sowel as die dinge in die hemele. En dan kom Paulus, skryf hy 'n brief aan die gelowiges, daar in die eerste gemeentes. En Paulus het dinge anders verstaan. Paulus het al die dinge verstaan. En hy skryf hulle, of julle dan eet, of drink, of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Doen alles tot verheerliking van God. Sien, dit gaan nou nie oor een van ons nie.
Dit gaan nie oor die verheerlikheid van Jan nie. Dit gaan oor die verheerliking van Jesus. Alles in hierdie wêreld draai om Jesus, die Skepper. En al die prestasies en geleerdheid en besittings en alles is nie ons nie. Dis Jesus. Sonder hom was ons niks. Ons sien in Romeine, want niemand van ons leef vir homself nie. En niemand sterf vir homself nie. Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot die eer van die Here. Of ons dan lewe en of sterwe, ons behoort aan die Here. En dan in 2 Petrus sien ek, maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here, die Saligmaker, Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe. Nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. So alles wat ons doen is die verheerliking van Jesus. En hy het ons net een opdrag gegee om te doen. So al wat ons moet doen, ons moet Jesus verheerlik en sy een opdrag uitvoer wat hy vir ons gegee het. En dis die laaste opdrag wat hy gegee het voor die hemelvaart. En ons sien dit in Matteus 28 vanaf vers 18. En Jesus het nader gekom en het met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En daarom is dit ook hoekom ons bid in die naam van Jesus. Een vers hier vir ons lees wat ek uitgelaat het daar op my notas. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord op, Jesus wat praat, nee, Jesus antwoord hom. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. So wat ons ook al doen, dit gaan oor die verheerliking van Jesus, en ons sal nie by die Vader uitkom as ons nie deur Jesus werk nie. So vandag, hoe ons gaan Jesus verheerlik vandag, is om gehoorsaam te wees, en ons is die voorreg om nagmaal weer te gebruik vandag, soos hy ons beveel het, dis een van ons sakramente, so in gedagtenis van wat hy vir ons aan die kruis gedoen het, gesterwe het vir al ons sondes, en bloed wat hy gestort het aan die kruis, ek gaan eers hier lees, dan gaan pastoor Pieter en tannie Jean vra my net te help met die nagmaal kelkies. In 1 Korintiërs 11 sal staan, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na ete, met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament, in my bloed. Doen dit so dikwels as wat julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet, of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef, en so van die brood eet, en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes, sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuigtig, sodat ons nie saam met die wêreld beoordeel mag word nie.
Hemelse Vader, ons dankie vir die geleentheid wat U ons gun om weer nagmaal te gebruik in die naam. Hierdie is simbolies vir ons, een van ons grootste sakramente, om te herinner word wat U vir ons aan die kruis gedoen het, en die bloed wat U gestort het aan die kruis. En dan is ons in afwagting tot U weer kom. En dit in die naam van Jesus. Amen. Nou hulle geëet het, het hy brood gebreek, gesê, eet, dit is my liggaam, Ja, ek het gegee. Jy het so ook die beker geneem en wyn geskink, en gesê, neem, drink, dis my bloed wat aan die kruis gestort is die Nuwe Testament. Almal het gehad, baie dankie. Jy het gehad. Baie dankie. Ons lyk so af. Hemelse Vader, weer eens dankie vir die geleentheid wat ons gehad het om U te kan verheerlik en nagmaal te gaan bereik in die naam. En ons gaan dit doen so dikwels dit moontlik is vir ons, en dikwels ons dit kan doen, soos ons beloof het, en soos U ons vra in die woord. Here, dankie ook dan vir die woord, dat ons weet, niemand gaan nie na die Vader toe behalwe deur Jesus nie. Here, dan dank ons U vir die week wat verby is, en ons vra so U beskerming en die leiding vir hierdie nuwe week wat gaan begin, en ons vra vergifnis vir al ons sondes. Vra dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Dankie. Ek het net vergeet vanoggend, daar is nie afkondigings nie, maar ons nooi julle uit Woensdag aand se bid hier in die klein sitkamertjie, 6 uur. Dankie.